Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here. Het julle lekker getoedoes? Man, amen, amen, amen. Boeta, sissa, kom ek en jy maak die oogies toe. Here, baie baie dankie vir hierdie wonderlike voorreg. Ag Here, terwyl ek hier ry en U praat met my en U praat met my oor die Heilige Gees en U praat oor my die vuur binnekant ons, Here, wil ek vandag vir U sê dankie daarvoor. Dankie vir U Gees wat in ons leef, Abba Vader. Vader, seën ons deur hierdie dag, behoed en bespaar. Seën elke boetie en sissa, Here, wat saam met my kyk, saam met my luister, saam met my om die tafel sit met U woord, Here. Hoe bevoorreg is ons nie om die woord van U te kan deel, Here. Ek bid dit in Koning Jesus. Nou boetie, my sissa, terwyl ek so ry en so praat ek met die Here en dit kom in my gedagtes die heeltyd op oor die Heilige Gees en ek dink aan vanoggend toe ek my 60 sekonde stukkie doen, die 1 minuut, toe praat ek ook oor die brandende braambos met Moses en ek dink toe maar aan Elia wat so met die Baalprofete was en waar hy opgekyk het en hy het vir die Here gesê, stuur die vuur. En ek dink toe met myself, Here, hoeveel keer moet ek en ek opkyk en sê, Here, stuur die vuur. Here, want binne in my Koning Jesus moet daar 'n braambos wees wat brand. Maar daai braambos mag nooit uitbrand nie, want dit moet die Gees van God wees wat binne my en jou is. En wanneer die Gees van God werklik binnekant my en jou is, wanneer daai Gees van God binne my en jou werk en hy brand, my boetie, my sissa, sal niks hom kan blus nie, behalwe jy jouself. Nou ek wil vandag vir jou vra, my boetie, my sussie, hoe lyk jou braambos? Hoe lyk daai vuur wat binne in daai braambos was? Want onthou, God self het in daai braambos aan Moses verskyn. So wanneer die Heilige Gees binnekant my en jou is, verskyn Jesus aan my en jou, want dit is hy wat met ons praat, want dit is sy Gees wat in ons leef. Hoor jy ook die woorde wat God vir Moses gesê het, dat dit is 'n heilige grond? Hoor jy daardie woorde wat die Here vir jou sê, jy betree nou jou heiligdom, jy betree nou hierdie gedeelte in jou lewe wat aan my behoort? Hoor jy daardie woorde, my boetie, my sissa? Jy weet, vandag in hierdie dinge bly binnekant my. En ek praat met myself ook. Moenie dink ek praat nie met my nie. Want as ek nie 'n woord aan 'n woord op as die woord nie op my van toepassing is nie, kan ek dit nie uitbring na julle toe nie. En jy weet, ons is so maklik dat hierdie braambos van ons se vlammetjie verdof. En dan voel dit baie kere ek en jy is soos hierdie Baalprofete wat 'n afgod dien, wat 'n dooie god is wat niks vir ons kan doen nie. Maar Elia het opgekyk en hy het gesê, Vader, stuur daardie vuur. So ek en jy het die voorreg vandag om op te kyk en te sê, Vader, stuur jou vuur. Vader, bring hierdie braambos van my, laat hy brand en brand en brand. My Vader, help my laat hy nooit sal verteer nie, laat hy nooit sal uitbrand nie, laat hy nooit sal as word nie. Dis wat ek en jy vir die Here moet vra. My boetie, my sissa, hierdie is 'n baie ernstige storie in my en jou lewe. Hierdie wisselvalligheid, dan is ons lou, dan is ons koud, dan is ons warm. En jy weet, die woord van God sê, wanneer ons lou is, spoeg hy ons uit. Wanneer is ek en jy kook, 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 kook water? Wanneer bereik ek en jy kookpunt vir Koning Jesus? Wanneer kom ek en jy op daai ding, daai punt wat deur die Gees van ons nooit verdof nie? Wanneer kom ek en jy op 'n punt, my boetie, my sissa, en ek wil vandag vir jou mooi vra, jy moet luister wat ek vir jou sê. Daai braambos beteken vir jou alles in jou lewe, want was dit nie vir God nie, het ek en jy nie vandag bestaan nie, want hy sê hy het ons geskape na sy ewebeeld. Hy het gesê in Genesis, hy het sy asem in my en jou geblaas sodat ons kan leef. Maar ek en jy gebruik nie daai asem nie, ons gebruik nie daai gees nie. Ons laat toe dat die vyand kom, en die vyand kan dit nie doen nie. Ons laat toe dat die vyand kom en hy piepie ons vuur vir ons dood. En weet wat? Ag, okay, so be it. Nee. Nee. My God sê vir ons in Josua 1 vers 3, hy sê, daar waar jy jou voete sit, daardie grond claim jy, daardie grond gee ek vir jou. Dis heilige grond. Daarom moet jy kom en ek wil vandag vir jou sê, my boetie, my sussie, maak gereed en sê: Here, my braambos is nie meer so kokend nie. Hy brand nie meer soos wat Moses ingebrand het. Stuur hom, steek hom aan die brand met die Gees van God, met daardie vuur wat uit die hemel uitkom, Here. Sê dit vir koning Jesus vandag. Is jy bereid om dit te doen? Is jy bereid om vandag vir koning Jesus sê: Here, hier is ek. My braambos is besig om uit te brand. My braambos is besig om as te word. My braambos is besig om net 'n rookie te raak. Is jy bereid om dit te doen? Kom ons bid. Here, baie baie dankie vir hierdie woord. Dankie, Here, dat U my so attent maak op dinge. Here, en dankie dat ek dit van toepassing op my eie lewe is, Here. Dat ek kan sê: Vader, dankie, dankie, dankie. Here, so ook vir my boeties en my sissies. Ek weet, Here, ek is nie die enigste een wie se braambos so nou en dan vervlou nie, Here. Maar Vader, help ons dat dit op kookpunt bly, dat dit op kookwater is, Here. Help ons asseblief, koning Jesus. Here, laat ons nie sal verslap nie, maar laat ons meer en meer en meer sal sê soos Elia: Vader, stuur die vuur uit die hemel uit. Want Here, toe ons gepiepie het, toe piepie ons ons eie vure dood, soos wat daardie Baal profete, Here. En Elia het gekom, Here, en hy het al daai hout het hy nat gegooi met water, Here. En die water het geloop soos 'n strome, Here. Maar U het die vuur aan die brand gesteek, koning Jesus. Daarom wil ek vir U sê, dankie, Here, dat U vandag ons vure aan die gang sit. Dankie dat U ons vure laat brand vandag in die naam van Jesus. Here, raak elkeen aan wat hierdie boodskap luister. Raak elkeen aan, Here, wat na hierdie boodskap kyk, Here. Raak myself aan in die naam van Jesus. Abba Vader, ek wil U loof, ek wil U prys, ek wil U eer. En ek maak my stoel onder U bloed. En ek bid dit in die almagtige naam van koning Jesus. Amen en amen. Boeta, sissa, vra vir die Here om jou brandbos te laat brand. Daai kookpunt, kookwater. Sê: Here, ek wil vir U kook. Ek lief julle baie.